30 jaar gelede het Juffrou Jeanette van Heerden hierdie kleuterskool geopen wat geleë is in Rustenburg in die Noordwes provinsie en nog steeds staan hy sterk en sy is nog steeds betrokke. Ek is Antoine Bougus en vanaand kuier ons by 'n kleuterskool gereë in die Rustenburg in die Noordwes provinsie en ons kyk hoe 'n kleuter vir die volgende half uur vir jou besig gaan hou op jou kassie. Heeltyd speeltyd is soos ek sê al 30 jaar aan die gang en in vandag se gemoderniseerde lewe is dit belangrik dat 'n ouer 'n regte keuse maak wanneer dit kom by die kies van 'n kleuterskool vir sy kosbaarste besitting. Dis uit die aard van die saak een van die plekke waar hierdie kleuter die meeste tyd van die dag bestee. Ek is Antoine Bougus en welkom by Dis reg, dis heeltyd speeltyd hier in Rustenburg se omgewing. Net hierna as ons weer terug, dan kyk ons wat hierdie kleuters alles op hulle geheue het en wat hulle graag met jou wil deel daar by die huis. Net hierna as ons weer terug. Hallo. Ek gaan eendag op 7 laan wees. Gaan jy nog aan my woordse kleuters? Heeltyd speeltyd is die lekkerste. Hallo mama en papa. Ons lees aan die Bybel en die skool. Ek gaan juffrou word, want my juffrou is die beste. Hallo mama en papa. Ek gaan die mama word, soos my mama eendag. Ek gaan die nacht voor haar rekord, as ek groot is. Ek gaan die show koop eendag. Mama, hallo mama en papa. Ek gaan eendag een paar woord, as ek groot is. Hier is die beste skool. Ek hy die meeste van my juffrou. Dit is die Bybel bid elke dag, en die keer elke dag. Goeienaand kykers, baie welkom by Heeltyd Speeltyd Kleuterskool hier op Rustenburg. Ek is Karel van Heerden, ook 'n stigterslid van die kleuterskool. Ek was self hier so as 'n klein kind, toe my ma dit begin het, Jeanette van Heerden. 30 jaar gelede het sy hierdie perseel gekoop, waarop ons nou vandag voortgaan. Sy het begin met 'n kleuterskool met 'n speelgroepie by haar huis. Dit was so suksesvol dat dit later uitgebrei het na 'n volwaardige kleuterskool toe. Hier by Heeltyd Speeltyd het ons klasse van dat die kinders 3 weke oud is tot en met hulle 5 jaar of voor graad R. Ons het 13 klasse. Hierso by Heeltyd Speeltyd neem ons babas in vanaf hulle 3 weke oud is tot en met 5 jaar voor graad R, waarna hulle dan weer na die laerskole toe beweeg vir die res van hulle loopbaan. Ons het 'n uitgebreide ervaring oor 30 jaar opgedoen wat ons toepas in die klasse en ook elke dag in die daaglikse roetine. Ons streef daarna om 'n fisiese veilige omgewing vir die kleuters te bied waar ouers hulle kinders met 'n geruste hart kan laat. Ons eerste prioriteit is fisiese veilige versorging in 'n stimulerende omgewing. Daarmee saam moet die kind emosioneel veilig wees en voel. Daarom is 'n liefdevolle versorging een van ons belangrikste prioriteite. Hier by Heeltyd Speeltyd maak ons u kind reg vir die res van sy volwasse lewe. Ons bereik dit deur verskeie aktiwiteite aan te bied en ons dagprogram sluit in geleentheid om kreatief, fantaseerend en sommer net vry los te speel. Deur hierdie spelaktiwiteite leer die kinders die noodsaaklike vaardighede wat hulle nodig het om hulle toe te rus vir die res van hulle lewe. In vandag se vinnige en elektroniese wêreld vergeet ons dikwels dat die basiese beginsels nog geld. Gesels met die kind, antwoord sy vrae. Waar anders sal hy leer? Laat toe dat hy jou help met elke dag se taakies in die huis. Speel saam met hom bal. Swem saam met hom, vat aan hom en deel mildelik drukkies uit. Dit is die dinge wat ons kleuters later gaan onthou, nie die groot kersgeskenke nie. Deel van die dagroutine het ons 'n broodjie tyd in die oggend waar ons vir elke kind 'n broodjie, 'n vruggie en 'n koeldrank gee en dan 'n gekookte middagete elke dag. Dit sluit altyd 'n proteïene stysel en groente in. Ons het weer 2 broodjietye in die middag, weer met broodjies, vruggie en 'n koeldrankie. Ons streef daarna om elke kind se potensiaal raak te sien en hulle godgegewe talente te ontwikkel. Ons hou jaarliks groot konsert waar ons meer as 600 mense op die aand met hulle eie kleuters vermaak. Dit is 'n groot afsluiting van die jaar en daar wys ons alle selfvertroue wat gebou is deur die loop van die jaar. Kykers is welkom om ons te kom besoek hier in Rustenburg op die hoek van Zand en Nieuwerstraat of om ons te skakel 014-592-1938.
Juffrou Rita, na 28 jaar, kyk, daar is al baie kinders deur jou hande, honderde wat daar buite dalk al groot is. Is dit nog steeds 'n passie na al hierdie jare? Vertel ons net so 'n bietjie meer. Dit is nog steeds 'n passie na al hierdie jare en ek sal geen ander werk wil doen as om met hierdie wonderlike kinders te kan werk. Hallo Suid-Afrika, ek gaan eendag op die baie kind word. Ek voel eendag 'n fairy word. Ek gaan eendag 'n leeu lappie speel word. En dan gaan ek 'n goeie pa word. Ons is in 'n Christen skool. En hoe mama en papa? Dit is lekker om op die TV te wees. Raffie Blauwbal en ek speel. Ek gaan net cheetah word en Ashton gaan een blauwbal en omtrek. Ashton gaan een blauwbal word en die kleine gaan cheetah word. Ek gaan een springbok word. Ek gaan net na gedanse word as ek groot is. Ek gaan dinosaur word. Ek gaan na gepolisie word. Hi op mama en papa. Hallo julle, ek is op die TV. Ek is lief vir Jesus. Jy eet ons baie lekker. Ek wil enig mama en ouma word as ek groot is. Ek gaan 'n dokter word want ek is slim. Hallo mama en papa. Hallo ouma en my kind. Hallo ouma en papa. Ek gaan lief president word. Hallo mama en papa. Hallo mama en oupa. Ek gaan een rap oom wees vandag. Oor die afgelope 30 jaar is jy al so baie kleuters en nou al volwassenes deur ons hande, dat ons vir hulle graag ook wil hallo sê, groete sê en ook baie dankie sê vir die deel wat julle gehad het hier in Heeltyd Speeltyd. Dankie vir die ouers wat nou betrokke is hierso by die skool met hulle kleuters en dankie vir die personeel van Heeltyd Speeltyd wat elke dag vol enthousiasme en energie die klasse aandurf om vir julle kinders die beste te gee.